Nou onthou, ek het gister gesê jou vaste oortuigings, jou persepsies wat jou waarheid is, wat in jou onderbewussyn programme vas is, dit vorm jou persoonlikheid en dit is dan die frekwensie wat uitgestuur word. So met ander woorde, as ek dit sê en jy verstaan dit, dan moet jy besef, ons is die skepper van ons eie realiteit met daai vermoë in ons. En dis hoekom elke gedagte is uiters belangrik, né, ongeag van die omstandighede. En dis hoekom ek net weer wil terugkom na wat ek aanvanklik gesê het. Ons is gebore met die oplossing in ons. Ons is gekom uit die bron van die perfekte frekwensie. En dis hoekom ek en jy moet leer en weet wat is daai perfekte frekwensie, sodat ons kan terugkom en al ons aksies, reaksies, optrede kan 'n lyn kry met die perfekte frekwensie. Want ons is so verdraai deur omstandighede, deur die feite en die realiteit in die lewe, dat ons dit mis. En dis die doel. Ons wil terugkom by wat is daai perfekte frekwensie.